Op die ouderdom van 60, toe ek net nadat ek 60 geword het, het ek 'n been verloor. My linkerbeen is geamputeer, bokant my knie. Maar hier sit ek in my kar. Ek kan nog lekker kar bestuur, want dank die Vader vir outomatiese karre. So ek kan ry waar ek wil en kom en gaan soos ek wil. En ek kan nog steeds die dinge doen wat ek graag wil doen, want ek het 'n protese. Ek het nou 1,5 been waar ander mense 2 het. Ek loop ook. Ek braai ook 'n stukkie vleis. Ek kan die skottel goed was. Ek kan die huis skoonmaak en ek kan die dinge doen waarvan ek hou. Ek gaan gym toe. Ek hou baie van gym. Yes, ek kan gaan swem. Ek kan strand toe gaan. Maar ek het in my wildste drome nooit gedink dat ek ooit eers 'n vingerlid, ek het nie eens gedink ek sal my pinkie se voorlid verloor nie. Dis net, ek wil amper sê insane, hoe dinge oornag kan verander. En daarom is dit altyd goed om 'n backup plan te hê, 'n tweede stroom van inkomste. Nou ek verdien dollars aanlyn met my selfoon en ek kan dit doen. Dit verg nie van my fisiese harde werk nie. So dis iets wat ek net so goed kan doen soos enige iemand anders. Ek is 64 jaar oud, maar kan dit net so goed doen soos 'n persoon van 30. Want dit vat nie veel skills nie. Ek hoef nie 'n graad te hê nie. Ek hoef nie 'n komputerdeskundige te wees nie. Ek doen dit sommer met my selfoon. Sommer hier in die gemak van my kar, soos ek hier sit, is ek nou besig om dollars aanlyn te verdien. Nou as jy wil weet hoe ek dit doen, want as ek dit kan doen, kan jy dit verseker doen. Skryf vir my inligting in die comments en ek gaan vir jou die inligting stuur.